Ek is de Harp Leroux van Torings van Hoop hier in die middestad van Bloemfontein. En ek is geweldig lief vir Suid-Afrika. En dis 'n land met 'n uiteenlopende klomp mense met verskillende kulture en ek is deel daarvan. En ek is opgewonde oor dat ek 'n bydrae kan lewer om hierdie land vir almal van ons 'n beter plek te maak. Maak nie saak wat jou kultuur of jou taal of jou velkleur is nie. Hier is so baie geleenthede om 'n verskil te maak. Ek het begrip vir ouens wat in ander lande wil gaan bly en werk, maar ek het al gedink ek sal verveel daar raak. Want hier is meer geleenthede om 'n verskil te maak, en veral van wie ek is en wat ek verstaan wat my roeping is. Pieter, vertel vir ons, hoekom het jy betrokke geraak by die projek? Hoekom het jy daaraan gedink? Want ons wou 'n verskil in ons gemeenskap maak en die omgewing om die hotel bietjie skoon maak en om werk te skep vir die werklose mense hier so in Bloemfontein. Isaac, is jy lief vir Suid-Afrika en hoekom is jy lief vir Suid-Afrika? Baie lief vir Suid-Afrika. Suid-Afrika is 'n goeie land. Die land moet bietjie netjies wees. South Africa is a beautiful country. It is a country of so many opportunities. We even have that many foreigners coming here because they see exactly. So what we do at the drop-in center, the community center here, is use this as a tool to get people to come in and get a meal, get something from the center itself. Use the opportunity to attract them, for us to work on a one-on-one basis, to tap into their potential, to make use of what they already have to complement what this country presents to them. Ek is Felicity Kombrink van die Northern Free State Caregivers en ons doen tuisversorging vir 24 uur by terminale kankerpasiënte. Ek is lief vir my land, want ek is gebore hier en is my enigste land wat ek het. En as iemand my vra oor wat ek doen om die land te maak werk, kan ek net sê dat ons liefde en omgee vir almal in ons land wil doen en dat ons eintlik 'n groep is wat die hande en voete van God op aarde wil wees en daardeur sy liefde daadwerklik uitleef. Om ons land te maak werk, dink ek, moet daar minder korrupsie wees, meer mense wat bevoeg is in poste wat hulle hanteer. Ons moet verdraagsamer wees met mekaar. Ons moet meer liefde uitdra. Ons moet respek vir en mekaar hê en ons moet nie wag vir 'n persoon om dit te begin nie. Ons moet by onsself begin. Daar is die diversiteit in die land, die verskillende kulture, die baie toerisme bestemmings. Die see hier in die Vrystaat wat ek woon, goeie weer in die somer, iets wat koud in die winter. Die mense se passie vir sport is vir my belangrik en dis vir my 'n eer om 'n Suid-Afrikaner te wees. Ek is Cameron Green, die junior uitvoerende burgemeester van Matjhabeng. Ek hou van Suid-Afrika, want ons het baie verskillende kulture en mense, die reënboognasie. Omrede die menigte van baie verskillende kulture en gelowe, ek sal hulle omhels om ons land vir ons 'n beter plek te maak. Ek wil hê die jeug moet meer in hulle gemeenskap betrokke wees, want eendag dit sal hulle gemeenskap wees. My naam is Elme van Rensburg. Ek is 'n onderwyseres aan die Hoërskool Sosoletso in Bloemfontein. Ek is baie bevoorreg om daar Duits as vak te gee. 'n Paar jaar gelede het hulle in ses skole in die township Duits begin gee om die kinders bloot te stel aan ander kulture en tale om hulle ook meer vaardig te maak om oorsee te kan reis. Wat ek graag hier sou verander of graag sou wil sien wat gebeur hier in Suid-Afrika, is dat daar minder misdaad moet wees, dat mense meer in harmonie met mekaar moet lewe. En dan die belangrike deel is, ek sou graag wil hê mense moet meer van mekaar se kulture probeer leer. Wat dit gaan seker maak dat Suid-Afrika nog 'n beter reënboognasie sal wees. Die kinders wat minder bevoorreg is, baie het nie ouers nie, baie kinders kom hongerskool toe. Sal ek graag wil sien dat elke leerling wat voor my sit gelukkig sal wees, dat daar gelyke geleenthede en kansse vir almal sal wees en dat hulle lewe ook vir hulle op die ou end goed sal uitwerk en dat hulle ook in dieselfde geleenthede kan deel as kinders wat gelukkig is en meer dan finansiëel daartoe in staat is. People don't realize that we should not just sit and wait for opportunities and have government bring something to us always. We can also contribute to development. Wat dink jy moet verander in Suid-Afrika? As ons kan miskien soos as ek sê, né, hier projek hy help South Africa change in a way that want onze dorp is nie skoon nie, is baie veel. Dit is een van die goedes wat moet least change. Torings van Hoop het 'n bepaalde roeping op die middestad van Bloemfontein, maar ons werk ook verder as die middestad. En ons visie sê juis om met gemarginaliseerde mense, kwesbare mense, om met hulle pad te loop, saam met hulle op reis te gaan, om hulle te help om te kom by die plek van ontwikkeling, van hulle vaardighede, van hierdie Godgegewe potensiaal wat daar in elke mens is, om in die reis saam met hulle dit te kan laat ontgin.